Waarom heeft God mij gay gemaakt? Deel 1. Ontbijt met prof Hannes. Goedemorgen, ik is professor Hannes Redinghuis van de eerste gemeente van Javashua, Zuid-Afrika, Pretoria, Montana, gemeente. Baie welkom bij ons wekelijkse programma Ontbijt met prof Hannes. En dit is hierso waar ons oor verschillende actuele onderwerpen gesels en kyk wat sê die Bijbel ook rondom dit wat ons wil bespreek. Want als baie goed dat in die wereld bespreek wordt, maar wat geen skrifverwante inlichting het nie. Goed, kom ons bid saam. Vader, ons wil vanmorgen vir u baie dankie sê vir die wonderlijke voorreg wat ons het om hierdie nieuwe week te kan begin in die naam van Javashua. Ek wil bid dat u in hierdie ochend elkeen wat deel het aan hierdie ontbijtsessie en die woord wat ons deel, dat u ons nader aan mekaar bring en in die manier ook nader u woord aan ons kan openbaar. Ek wil bid dat hierdie week voor ons een wonderlijke tijd zal wees als u voor ons bewaar en beskut en beskerm. Wat een voorreg om uit die woordheid te kan deel. Geef voor ons ontvangbare harten om die woord te hoor en het te verstaan en het te lees en het te zien. Ek wil bid omdat hierdie een baie sensitieve onderwerp is. Wil ek bid Vader dat u vir my verskriklik insig en wysheid sal gee. My doel is nie om mense weg te jaag nie. My doel is om mense in te bring. En as daar dan net een is, wat deur middel van hierdie woord tot bekering kan kom, dan was dit die moeite werd. Want die woord sê, daar is blijdskap in die hemel, as een siel hom tot u bekeer Vader. Baie dankie vir die voorreg, geef ons ontvangbare harte. Seën die woord en bring ons in die roeg. Ons vra dit in die mooie naam van Javashua, laat dit so wees. Goed, na aanleiding van een vraag wat aan my gevra was so 3 weke, 1 maand gelede, het ek net gevoel dit is nie reg dat ons wegskram van hierdie aktuele onderwerp af nie. Maar eerder moet kyk wat leer die Bijbel ons met verwijzing tot die vraag. En ek wil hê jy moet luister na die vraag. Dis nie net sommer een thema wat ek gekies het nie. Dis die vraag wat aan my gevra was. Waarom het God, en ek gebruik die naam soos die persoon my gevra het, wat hy my gevra het, was een man. Waarom het God my gay gemaakt? So wat doen die persoon? Ons het een manier wat ons sê, we're kicking the ball in your court. So ons skop die bal en dan moet jy met ons speel. En dis wat hy nou hier gedoen het. Hy sê, waarom het God, of ja van my Elohim, waarvoor het God my gay gemaakt? Hierdie onderwerp is om hedendaagse samenleving, of laat ek net anders stel, hierdie onderwerp oor om gay of lesbies te wees, of om homoseksueel te wees, is in hierdie algemene leven van ons vandag so algemeen, soos om roomuis te eet. Men, daar is omtrent nie een familie daar buitenkant, wat nie iemand ken in die familie of vriendenkringen of wat gay of lesbies is nie. As ek sê gay, dan praat ek nou van die mannelike en die vrouwelike, en dan gaan ek elke keer sê homoseksueel of lesbies nie. Ek gebruik die woord gay vir al twee die geslachte dan diezelfde. En weet jy wat, in die families word hierdie onderwerp net nie bespreek nie. Ek meen, daar is direksies waar gay mense op dien. In die direksies word net nie oor die onderwerpe gepraat nie. Dis hallo Sunny, hallo Jannie, hallo Pietie, hallo Annieke, en die ene so boesje, sy ander een, maar daar word nie oor die onderwerpe gepraat nie. Dis taboe. Dit is amper soos racisme. Ek wil vir jou nou vraag, wil jy nou een lewendige gesprek voer, begin oor racisme praat. Racisme is so actief in hierdie lewe vandag, in 2020, in ons eie samenleving, maar ons durf nie daarna praat of verwys nie. En ek praat nie om 'n sekere woord te gebruik, om sekere klasse mense te identifiseer nie. Ek praat van racisme as in geheel. Ek meen hierdie Black Lives Matter, dit is een racistische ding, dit is al wat het is. Inteendeel is dit een demoniese ding. Want kyk na die oorsprong van hulle wat dit begin het.
Dis mense wat sataniste is, wat afgestorwe geeste oproep, terwyl hulle gepetoog het teen hierdie goed. Ek het daai hele video gesien, ek het al die goed gekyk, ek het gaan navorsing doen oor die goed. Op die einde van die dag is dit totaal en al, is dit 'n aanslag van die demoniese magte teen die liggaam van Yahshua. En ek gaan nou nie oor dit praat nie, want ons gaan nie nou oor rasisme praat nie. Ons kan later, dis 'n baie interessante onderwerp. Maar ek wil net sê, om gay te wees en om oor rasisme te praat, hulle weeg presies dieselfde. Jy doen dit net nie. Anders soek jy moeilikheid. En as jy oor rasisme praat, as jy durf praat oor rasisme, dan merk hulle jou as 'n rasis. Dan sê hulle jy's 'n rasis. Dis nie jou reg nie. Jy mag nie oor dit praat nie. Maar anderkant van die ander rasse kan rasisties wees. Jy as 'n blanke mag net nie oor ander kleurige mense praat of oor rassistiese onderwerpe nie. Grondonteeneming is rassisties en dit, maar dit is steel. Dis is wat dit is. So op die einde van die dag, omdat ek blank is en nie myself geskaap het nie, praat van myself. Maak dit my mos nou nie noodwendig 'n rassist nie omdat ek blank is nie. Net so min as wat 'n swart man ook nie homself geskaap het nie. En dit maak hom dan mos nou nie ook noodwendig rassisties nie. Ons verstaan dit. Die kleur waarin ek gebore is en die kultuur waarin ek gebore is, ek het my nie daarin geplaas nie. Die Vader het bepaal dat ons daar moes gewees het. Vader Jaffa, ons Elohim het verskillende rasse mense gemaak. Gaan lees my Handelinge 17 vers 26. Hy sê maak nie saak watter ras ons is nie. Ons kom uit een bloed uit. En ek weet nou julle Israelvisie ouens, julle hou nou nie van die nie. So elke keer as ek iets oor die Israeliese ouens sê, gaan mense van die groep, as sorra dat julle kan, you can run but you can't hide. Dis die probleem. Plaas dat julle luister en iets leer en kyk die goed evalueer en kyk waar kom u uit met hierdie tipe inligting. So rassisties wees het ook te doen met kulture. Verstaan ons dit? Dis in 'n kultuur. Ek word in 'n kultuur gebore. En dis wat hierdie gay man vir my gesê het. Waarom het God my gay gemaak? Waarom is ek in 'n gay kultuur gebore? En ek trek nou die rasisme in die kultuur van om gay te wees net na mekaar toe om dit te koppel, om vir jou te wys hoe uit is dit om oor die onderwerpe te praat. Maar daar's 'n groot verskil hoe Jahwe ons Elohim my en u geskaap het. Tussen man en vrou, hy het ons verskillend gemaak. Tussen 'n man en 'n vrou is daar geestelike, emosionele verskille. En ek het nou klaar met die rasisme. Ek wou net dit gebruik het as 'n koppelpunt om die twee te balanseer. Hoe uit is dit om oor hierdie twee onderwerpe te praat? Jy moeilikheid wil hê? Praat oor rasisme. Jy moeilikheid wil hê? Praat met gay mense oor om gay te wees. En tog is daar van hulle wat wil hoor, wat sê die Bybel? Ek het hoeveel van hierdie mense by my winkel gehad wat kom oor gay wees praat het en dis hoekom ek voel dat ek is capable om oor hierdie onderwerp te praat. Want ek het my huiswerk gaan doen, behoorlik, my navorsing en jy gaan dit hoor soos wat ons instap. Ons gaan elke skrif wat in die Bybel is wat praat oor homos om gay te wees, of homoseksueel te wees of lesbien te wees, gaan ons behandel. Ons gaan kyk na wetenskaplike sienswyses en goed wat vergelyk met dit. En ons gaan dit vergelyk. Behalwe dat ons liggame, dis nou die man en die vrou, geheel en al verskillende funksies dien, verskil ons liggame deur middel van ons geslagsdele. Die geslagsdele van 'n man en 'n vrou is totaal anderster en daarom het vrouens maandstondes elke maand tot op 'n ouderdom. Hulle weet nou waarvan ek praat. Ek wil nie in detail ingaan nie, want daar's jong mense wat na die goed kyk, maar hulle leer dit ook. Ek meen. Dis hoe die liggaam, dis hoe Vader die manlike liggaam gemaak het. En dis hoe die Vader die vroulike liggaam gemaak het. Dis twee verskillende liggame, alhoewel hulle uit eenheid kom. Op die einde van die dag gebruik ons almal 'n toilet. Maar probeer jy moenie oor die goed praat op die lig nie. Nee, ons praat oor die goed wat ons as mens doen. Ons gebruik almal 'n toilet.
En dit is nou, maar dit is taboe, jy praat nie van een toilet op een camera nie, en op een televisie of internet. Nee, ek praat oor enige ding. As ek kan help dat jy dit verstaan wat ek sê, dan praat ek oor enige ding. En dis hoekom ek nie een pastoor is, ek sê, een pastoor kan nie oor dit praat nie, dis waarom iets ikabot. Maar omdat ek een professor is, kan ek oor die goed praat, om vir jou een ding te verduidelik. Goed, volgens die Bybel, het hy, dis die vader Jaffa, ons as man en vrou geformeer. Nou moet jy sien, skape. Skape beteken, spreek. Genesis 1 vers 26-27, het Jaffa, ons Elohim, het hy mense gespreek. En dis nie Adam en Eva nie. Julle predikante en julle ouens en pastoor en kom, en sê, daar is twee skepinge, dis Adam in die eerste tyd en Adam in die tyd. Snert man, snert. Dit bestaan nie. Ga lees Genesis 1 vers 26. Ga lees Genesis 1 vers 26. Hy sê, en hy het hulle geskape, hy het die son geskape, die maan, die sterre, gespreek. Man en vrou het hy hulle geskape. En hy het hulle geseën en hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Hoe is jy vrugbaar? Seksueel is die enigste manier. As dit party meisiekies wat vrugbaar raak as die maan mannetjie deur die venster hulle gesoen het, dis al. Dis die buurman se seun wat deur geklim het in die nag. So, daar is nie so dings as 'n maan wat jy maan mannetjie of 'n alien wat jou kan vrugbaar maak nie. Is iemand anders daar. En as al mense stupid genoeg is om dit te glo, maar toe maar. Alraai, so wat het hy gedoen? Hy het hulle geskape, man en vrou, en hulle vir hulle gesê, vermeerder en vul die aarde, kry my boek, die mens, siel, gees en lichaam, graf, dood, ryk, hel of hemel, so dik swart boek, kry hom, 13 jaar van my lewe in die skryf van die boek, en navorsing, dis een riller, in die goed wat in Genesis gebeur het. Ek wil toch net vraag, waar het Kain sy vrou gekry? Adam en Eva kom in die tuin van een, hulle twee seuns, Kain en Abel, 4 mense, Kain slaaf vir Abel dood, hoeveel mense, 3 mense, die vader vraag vir Kain, waar is jou boetie Abel? Hy sê, ek sê sy oppaste nie. Die vader sê, gaan na die land Not, te gaan kry vir jou vrou, die land Not, maar hulle is dan net 3 mense, gaan kry een vrou vir jou. Toe ek vir die docent vraag, toe ek op theologische colleges, waar het Kain sy vrou gekry? Sê, hy het sy sissie getrou. Die vraag maar, wat soek sy sissie in die land Not en hulle is dan hier so? Hoekom sê die Bybel nie, hier was een dochterkie gebore, tussen Kain en Abel en voor Set gebore is, is daar een dochterkie gebore. En sy het nie gelijk hoe een ma die kos maak, en toe gaan bly sy in die land Not om haar eie kos te maak. Nee, snert man, dis die Genesis 1 mense wat in die land Not geblei het. En dis wat Kain sy vrou gaan kry in die land Not. En dis wat die reëse vandaan kom. In Genesis 6 sê, toe die seuns van God by die dogters van die mens ingegaan het, Adam se nageslag word genoem die seuns van God, volgens die 33 vertaling. Hoekom? Genesis 2 vers 7, formeer Jaffa Adam uit die stof van die aarde, en hy blaas in sy neus die asem van die lewe, en hy het 'n ewig lewende siel geword. En dis wat in jou en my is. Ons het 'n ewig lewende siel, en dit maak ons deel van Adam. Verstaan ons dit? Goed, so waar kry Kain sy vrou? By die sieloses, ek noem hulle sieloses, want hy was soos 'n dier, as hy dood is, is hy dood. In die Genesis 1 mense, as hulle dood is, was hulle dood. En dis ook om die Bybel sê, hulle was geweldenaars gewees. Want hulle het die natuur gehad om te jag en dood te maak. Hy het nie een sielsdimensie gehad wat ewig lewend is, wat hom kon oortuig van sonde en ongeregtigheid nie. Maar Adam en Eva het dit gehad, want dis ook om vader vir Kain vra, waar is jou boetie Abel? En ek wil nie nou oor die goed preek, dit is net in aanvoering. Kry die boek, die mens, siel, gees, lichaam, graf, dood, ryk, hel of hemel. Jy gaan goed daar vind wat jy in jou lewe nog nooit gekry het. En hierdie ouens wat sê, dis gevalle engele wat gekom het en by Adam se dogters ingegaan het. Nephilims. Nephilims, daar het nooit so'n woord soos 'n Nephilim bestaan. Tot in die 83 nie. Toe was daar nog nooit eens 'n woord in die Afrikaanse woordboek soos 'n Nephilim nie. Dis geskep agterna. Om te sê, dis die seuns van God. Gevalle engele. Het 'n gevalle engele penis. Is al mannetjies en wyfies engele in die hemel? Gaan kyk wat sê Hebreërs 1 vers 14. Hy sê hulle is vier vlamme en boodskappers. So engel kan nie homself maak nie. Daar sê wyfie engeltjies en mannetjies engels en dat hulle goeie tyd en dan is al babies nie. Baby engeltjies nie. Nee, kerk het ons geleer, klein baby engeltjies. Nee, want en daar sê so niks is in die hemel nie. Een gevalle engel bly nie seel van God nie. Hy word 'n demoon of 'n demoniese gees of 'n bose gees. Het is ons makkelijk om te verstaan. Kry die boek, dit is baie interessant. Hy sê in Genesis 2 vers 7 vir ons, en die, nou het ons verstaan ons, en hy die eerste mense geskape, gespreek. Nou is ons in Genesis 2 vers 7 tot 25, en ek gaan nie alles lees nie, want dan vat ons al die tyd, ek gaan net so invul.
Hy sê in Genesis 2 vers 5 tot 7, excuse toch, Genesis 2 vanaf vers 7 tot 25, gaan ek so versies neem. En die Heere God het die mens geformeerd, die mens Adam, geformeerd, beteken, met zijn handen gemaakt, niet geskapen nie, geformeerd. Genesis 1 mense was geskapen, Genesis 2 mense formeer hy, uit die stof van die aarde, dis Adam, en in sy neus, die asem van die lewe geblaas, en so die mens een levende siel geword, en ek sê in hakies, ewig levende siel. Want as die skrif wat sê, dat diere het ook een levende siel, maar hy het nie ewig, as hy dood is, is hy dood, dus kom die vader om vir ons gegeet om te eet, want hy sê, die siel van die dier is in sy bloed, maar die mens siel is nie in sy bloed nie. Daar, en dan kom ons by die Jehovah Witnesses, wat gesê het, hulle neem nie bloed nie, want die bloed is in die mense, as die ander ouse bloed vat, het die ander ouse siel. Snert man. Op vers 18, nou gaan ons dan ver, Genesis 2 vers 18. Ook het die Heere God gesê, dis Jaffa, dis nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom een hulp maak, wat by hom pas, een hulp. Dis een wat die huis skoon maak, en kos kook, en struik, en wasgoed was, en die kar was, en wacht as die man van die werk afkom, en sê, hallo my heer, right, jylle sissies, ek maak sommer net een joke. Ek sal vir hom een hulp maak. Ek is so blij vir my hulp. Halleluja. Is jy blij vir jou hulp? Ek sal vir hom een hulp maak wat by hom pas. Ek sal vir hom een hulp maak wat by hom pas. Vers 20. So het die mens dan name gegeen al die vee van die voels van die hemel en al die wilde dieren van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind nie, wat by hom pas nie. So hy het nie gegaan in een van die Genesis 1 mense gebring het. Partyke dink ons so, want die goed dat vrouwens partyke doen en sê, dat jy dink nie hulle kan regtig een levende siel hee, as hulle is dit, ek maak een grapje. Iemand het jy hier sê, hulle trap spore soos een mens, maar dit is een wilde dier. Alright, dit is een grapje. Dit is met liefde wat ek sê, ek maak een grapje, julle ken my al. Goed, en hy het geen hulp gevind, so hy kon nie by die Genesis 1 mense een kry wat by Adam pas nie. En daarom doen hy die volgende. Toe die Heere God een diep slaap op die mens laat val, dis Jafars Elohim, terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak. Het hy geweet dat op jou rechterkant van die man het jy 11 ribbebene. Op die linkerkant is daar net 10. Gaan vraag vir enige medische dokter. Rechterkant het jy 11 ribbebene, op die linkerkant net 10. Hoekom? Die vader het die ribbebeen die naaste aan die hart van die man gevat. Ek doen dit altyd wanneer ek mense in die huwelik bevestig het. Hy het die ribbebeen die naaste aan die hart van die man gevat en vir hom 'n vrou gemaak. Hy het nie die vrou gevat en hy het sy voetsole uit, 'n stuk vel gesny en die vrou gebou nie. Nee, jy moet haar lief hê en jy moet haar koester, want sy kom uit jou hart uit, net onder jou hart, daai been wat jou hart beskerm, in jou borskas, het hy gebruik om vir jou 'n vrou te maak. Hy sê, en hy die plek daarvan met vlees toegemaak. En die Heere God, dis ja, vir ons idee om bou die rib wat hy van die mens geneem het, tot die vrou en bring dit na die mens. Nou moet jy mooi kyk wat hy sê. En die Heere God het die rib, van dis die 33 vertaling, van die mens geneem, Adam, en dit tot een vrou gebou. Sê hy, man, hy dit tot een vrou en bring dit na die mens, Adam. So hier is twee geslagte. Mannelik en vrouwelik. Dis nie twee Johnny en Arthur nie. Nee, hier is een man en een vrou. En die vrou kom uit die man. Toe sê die mens, dis Adam, dit is nou been van my gebeente en vlees van my vlees. So hulle is een. En sy sal mannin genoem word. Sy sal nie manniekie genoem word nie. Sy sal mannin genoem word. Want sy is uit die man geneem. Hy het nie een man gebou uit die ander man uit nie. Nee. Hy het 'n vrou uit die man geneem. Luister wat sê, daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat, en hy sê nie in sy vriend aankleef nie. Hy sal sy vrou aankleef. Hy sê ook nie die twee gulkies sal mekaar aankleef nie. Verstaan? Nee. Hy sê, hy sal sy vrou aankleef. Nou luister wat sê, wanneer hy sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. Hulle sal wat? Hulle sal twee verskillende mense wees, maar hulle sal een vlees wees. Hoekom? Want hulle kom al twee uit een vlees uit.
Vers 25 sê, en hulle was al twee naak, hulle was kaal, die mens en sy vriend. Nee, sien wat daar staan nie. Die mens en sy vrou. Jy sien, dis op hierdie stadium van die gesprek waar gewoonlik waar van die gay mense nou begin op stroplus raak. My ouma het altyd praat van op stroplus. Dis wanneer jy jou nekkie styf maak en jou wil afdoen. Nee, kom ons wees rustig en ons kyk wat sê die woord rondom die goed. En hulle was al twee naak, die mens en sy vrou. Maar hulle het hulle nie geskaam nie. Hoekom nie? Hulle was kaal. Maar hulle het nie geskaam nie. Hoekom? Want hulle oë was toe vir die vleeslike. Hulle het nie gemeenskap gehad in die tuin van Eden nie. Adam en Eva het nie gemeenskap gehad nie. Die Genesis 1 mense het gemeenskap gehad, vermenigvuldig en vul die aarde. Maar Adam en Eva het nie gemeenskap gehad nie. En dus hoekom hulle nie geskaam het nie. Hulle oë was toe gewees. Goed. Tyd het ons gevang. Dis 'n interessante fondasie om te begin mee bou. Gaan vat die woord, gaan kyk bietjie na die goed, gaan soek jou eie skrifte tot môre oggend. Glo ek dat dit vir u 'n seën is en dat ons weer by mekaar gaan wees môre oggend as Jaffa Lewe Gesondheidspaar. Stuur die boodskappe uit. Subscribe asseblief. Gaan na my webtuiste toe. Daar is boodskappe op boodskappe op YouTube, Instagram, Telegram, Dropbox, Facebook, YouTube. Gaan kyk na die goed daarso. My webtuiste is www.jaffashua.co.za. En as jy meer wil weet en jy kan nie regkom daar nie, stuur vir ons 'n WhatsApp na Pastor Rika, my vrou se WhatsApp foon toe 0722 367 124. Maranatha, Jaffa Shua kom weer, laat dit so wees.